Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ons is besig om te praat oor hoekom het Jesus mens geword. Ons kom al hoe nader aan Kersfees, vakansie is deel van ons, en die son en die see, en lekker ete en familie, en kuier onder mekaar, en vrede en liefde. Dis mos woorde wat ons sê, en welbehae vir die mens. Kom ons praat 'n bietjie oor daai vrede. Hoor wat sê Efesiërs 2 vanaf vers 14 af. Hy sê Christus het inderdaad vrede tussen ons gebring. Deur sy liggaam aan die kruis te gee, het hy die twee groepe een gemaak. Ja, die muur van vyandskap het hy afgebreek. Hy het 'n einde gemaak aan die wet met sy voorskrifte. Hy het vrede gebring deur in homself die twee groepe tot een nuwe mensheid te omskep. Ja, deur sy dood aan die kruis het hy die vyandskap beëindig. So het hy albei groepe in een liggaam met God versoen. Hy het vrede kom verkondig vir hulle wat ver is en vir hulle wat naby is. Hierdie gedeelte gaan oor die verskil tussen die Grieke en die Romeine en die Jode en hoe hulle onder mekaar beklei het. En dis maar die geskiedenis van die mensdom. Verskillende kulture, verskillende rasse, verskillende lande wat onder mekaar beklei en wat in vyandskap leef. En Paulus skryf 'n bold stuk in Efesiërs en hy sê Jesus se kruisdood kan vrede bring tussen alle verskillende rasse en mense. En ek dink ons almal weet dit by nou al. In die hemel is daar nie ras of kultuur, in die hemel gaan daar nie verskillende mense wees en die grappies wat daaroor vertel, wat se taal praat ons in die hemel en al daai klas van goed. Ek dink ons almal weet dis een mensdom. En ons het maar net verskillende lande en streke en plekke en gebiede hoe ons opgevoed is. En Jesus bring vrede. Ek dink rassevrede in ons land is 'n topik waaroor ons definitief kan praat. Maar hier naby Kersfees, ek kom baie agter. Partykeer met ons praat sommer oor vrede naby aan mekaar. Wie is daar in jou familie wat jy nie wil nooi na die Kersete toe nie? Wat 'n boetie, wat 'n sussie, oom, tannie, neefie, niggie, ma, pa. Moet ons nie net vrede in die huis eers begin nie. So dit is net 'n challenging. Jesus het juis Kersfees gaan oor vrede. Wat moet jy vergewe? Wat het in hierdie jaar gebeur? Wie het van jou geskinder? Wie het wat in jou gedoen? En al die ou baggage wat ons saamdra. Wat van jy vat dit kruis toe? Jy sê vir hierdie rede het Jesus gekom. Om twee groepe wat in vyandigheid teenoor mekaar leef, net in vrede te by mekaar te bring. Sê dis een liggaam. Dis een liggaam van Christus. So kom ons vat hierdie challenge hier voor Kersfees. En ons sê Jesus het gekom om vrede te bring. En waar kan ek 'n hand van vrede uitsteek in hierdie volgende paar dae wat voorlê? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus se koms het vrede gebring. Ja, en baie keer is vrede nie moontlik sonder konflik nie. En baie keer is daar baie beter gesprekke en dieper gesprekke wat moet plaasvind. Maar net die hart, die begeerte, die bereidwilligheid om die hand van vrede uit te steek. Jesus maak dit moontlik. En nou bid ek vir mense wat seer is. Ek bid nou vir mense wat alleen gaan wees hierdie Kersfees, omdat daar konflik in die familie is. Here, U het gekom dat daar vrede kan wees. Bring versoening, restaurasie, herstel verhoudings, is vandag my gebed in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons eredienste, ek praat oor Kersfees en die redes van Jesus se koms en hoe dit jou lewe kan raak. So geniet môre ons eredienste op TV of sommer op Facebook streaming ons dienste live. Geniet dit, goed gaan, sien jou weer.